Die tema van hierdie podcast is sukses begin by introspeksie. Nou, ek het hierdie episode geskryf met 'n eenvoudige waarheid in gedagte. Ware sukses begin binne-in. Nie by jou omstandighede of by mense se goedkeuring nie, maar by introspeksie. Dis die punt waar jy eerlik raak met jouself oor wat jy voel, waar jy is en hoekom jy doen wat jy doen. Nog woorde vir introspeksie is self-care, self-development, persoonlike groei, gemoedsontwikkeling of net growth. Nou jy sien, as jy nie weet wat in jou aangaan nie, kan jy nie met helderheid beweeg nie. En dit is juis waar mense baie vasval ook. Hulle meet sukses aan wat hulle besit, maar nie aan wie hulle word nie. Ons lees in die Bybel in Klaagdiere 3 vers 40. Laat ons weer ondersoek en deursoek en laat ons terugkeer na die Here. Nou, daardie vers wys vir my dat God nie net belangstel in ons prestasie nie, maar in ons perspektief. Wanneer jy introspeksie doen, gee jy vir die Heilige Gees ruimte om jou te wys wat jy nie self sou sien nie. Nou, dit is waar groei begin. Nie in 'n plan of 'n projek nie, maar in eerlike selfbewusheid. Nou, ek wil net hierdie gedagte ook by julle los. As jy vandag net een ding doen, maak tyd om met jouself stil te raak. Nie om te kritiseer nie, maar om te verstaan. Dis waar God begin bou. Nou, in vandag se pollvraag kan julle sommer antwoord op enige platform waar julle hierdie video sien. YouTube, Spotify, TikTok, Facebook, enige een van daai. Die vraag is, wat glo jy is die eerste stap tot ware sukses? En dan kan jy kies tussen opsie 1, selfbewustheid, of opsie 2, hard werk. Julle, dit is my podcast. Gee my asseblief 'n bietjie terugvoering. Ek sit vandag bietjie my gesig in. Sê vir my, hou julle daarvan om my te sien terwyl ek die podcast doen, of hou julle net van die stem? Ek waardeer julle terugvoering en chat soon.